Vandag is Heilige Woensdag. In die ouer Engelse kerke het hierdie Woensdag ook verskeie ander name, soos byvoorbeeld Good Wednesday of Good and Holy Wednesday. Maar omdat ons in die evangelies lees dat Judas Iskariot ook op daardie aand sy hulp vir die priesterhoofde gaan aanbied het om Jesus in die hande te kry, noem sommige Engelse tradisies dit ook Spy Wednesday. Baie Christene fokus op Judas se skelmstreke, maar vir my is die meer aangrypende gebeure Jesus se salwing deur 'n vrou daar by 'n ete in Betanië. Volgens Markus 14 was die ete by ene Simon wat genees is van melaatsheid, en 'n vrou wie se naam nie genoem word nie, kom met baie duur nardesolie. Sy breek die albasterfles oop en salf Jesus deur die olie op sy kop uit te giet. So skryf Markus in 14 vers 3. Nou sulke flesse het gewoonlik dun nekkies gehad en is oopgebreek en dan moes jy al die olie opgebruik. Matteus skryf die verhaal amper woordeliks dieselfde in hoofstuk 26, behalwe dat hy sê dit was die disippels wat hulle verontwaardiging uitgespreek het, terwyl Markus net gesê het party mense was verontwaardig. Lukas vertel vir ons 'n soortgelyke gebeurtenis, maar hy plaas dit baie vroeër in Jesus se bediening. Hy skryf dit al in hoofstuk 7 en dit terwyl hy van Jesus se intog in Jerusalem eers in hoofstuk 19 skryf. Volgens hom was die ete ook by ene Simon, maar hierdie keer is dit 'n Fariseer. En dan kom 'n onbekende sondige vrou en sy kom huil by Jesus se voete. Dan was sy voete met haar trane, sy soen Jesus se voete en salf dan sy voete ook met baie duur reukolie. In daardie geval gebruik Jesus die geleentheid om die groot genade van die vergifnis van baie sonde te verduidelik. Jy kan dit gerus gaan lees. Nou in Johannes se evangelie is die verhaal ook weer 'n bietjie anders. Hy vertel ons ook van die ete daar in Betanië, maar volgens hom was dit 6 dae voor Paasfees, die Saterdag voor Palmsondag reeds. Johannes skryf nie spesifiek wie die gasheer was nie, hy sê net hulle het vir Jesus 'n ete gehou, maar hy noem dat Lazarus, sy vriend wat hy uit die dood opgewek het, saam met hom aan tafel was, en dat Lazarus se een suster Martha bedien het en Maria die ander een kom toe met baie duur nardesolie en sy salf Jesus se voete. Nou dit is presies dieselfde beskrywing as wat Markus daarvoor gebruik het. Maria salf Jesus se voete en sy droog ook sy voete met haar hare af, soos die vrou daar in Lukas. Maar volgens Johannes is dit nie 'n sondige vrou nie. Sy was 'n vriendin van Jesus. Verder spesifiseer Johannes dan hoeveel olie dit was. In die Nuwe Afrikaanse vertaling staan daar dit was 'n half liter olie. Nou dis geen wonder nie dat hy dan skryf in hoofstuk 12 vers 3, die hele huis is deurtrek met die geur van die reukolie. En dan skryf hy spesifiek dat dit Judas Iskariot was, wat luidkeels geprotesteer het, omdat die reukolie vir 300 silwermuntstukke verkoop kon word, en die geld kon vir die armes gegee gewees het. Maar hy voeg by, dis eintlik omdat Judas van die geld wou steel, want hy was 'n dief. Maar ook by hierdie ete vermaan Jesus dan die gaste en sy disippels dat die vrou se daad 'n goeie daad aan hom was en dat sy hom eintlik vir sy begrafnis gesalf het. Nou hoekom verskil hierdie verhale so van mekaar? Ons weet mos nou maar daar is verskille in die evangelies. Onthou dat hierdie evangelies eers baie jare na Jesus se hemelvaart geskryf is. Markus is die oudste en is waarskynlik geskryf ergens tussen 66 en 70 na Christus. Nou wat ek wegneem uit Betanië op hierdie heilige Woensdag, is dat Jesus deur 'n vrou gesalf is met baie duur ingevoerde geurolie. Dit was omtrent 'n jaar se salaris vir 'n dagarbeider van daardie tyd werd. Die tradisie was dat 'n koning is altyd met olie op sy kop gesalf, en vir iemand se begrafnis is die lijk se voete met olie gesalf. En daarom is dit goed dat ons albei weergawes het. As ons hierdie verhale wat in Betanië afspeel lees, dan lees ons Jesus was eregas by 'n ete en hy is etlike dae voor sy kruisiging gesalf, beide as koning en vir sy begrafnis. Maak gerus jou oë toe en probeer jou bietjie indink by so ete daar in Betanië. Dalk het jy sulke duur parfuumolie. Wat sou jy daarmee gedoen het? Kom ons bid saam.
Here Jesus, U is ons gesalfde, ons Messias, ons Christus. U is gesalf as koning, en deur U kruisiging, begrafnis en opstanding, het U die dood oorwin en kan ons nou koningskinders wees. Dankie dat U op U beurt ons ook weer salf met U Heilige Gees. Ons prys U daarvoor. Amen.